Kijkers, goeiemiddag. Baie welkom, Jehovah Jireh tyd geleef. En ons praat vandag hier op die randjie van die Magaliesberg en die Witwaters, Randberge met jou. En ons praat vandag met 'n spesiale gas, Johan. Baie welkom op die program. Baie dankie. En Johan is van Dokters Verlewe. En hy is betrokke by Dokters Verlewe. En hy gaan vir ons bietjie vertel, wat doen Dokters Verlewe? Waarmee is hulle besig? Johan, vertel vir ons gou 'n kort oorsig. Wat doen Dokters Verlewe? 'n Kort oorsig, wel, ek gaan probeer. Dokters Verlewe is by redelik baie dinge betrokke. Maar Dokters Verlewe het in 1991 begin. Toe 'n groep Christen dokters by mekaar gekom het. En vir Christelike waardes wou staan in die mediese beroep. En ons het drie basiese beginsels waar onder ons werk en waar volgens ons werk. En dit is 'n basiese Christelike etiek, suiwer wetenskap in die mediese professie wat baie belangrik is, en dan die behoud van lewe van bevrugting tot natuurlike dood. En met daai drie beginsels takel ons 'n hele klomp verskeidenheid van projekte aan. Ons is 'n spreekbuis vir ons mediese dokters. Ons het sowat 1500 lede van die mediese professie en hulle sluit in spesialiste, selfs veeartse, dokters in privaat praktyk of in staatshospitale. En almal wat saamstem met daai drie beginsels waaronder ons werk. So ons is by 'n hele klomp verskillende goeders betrokke van, soos ek sê, spreekbuis en ook dan projekte waar ons direk die evangelie kan verkondig, soos byvoorbeeld mediese uitreike, waarby ek persoonlik nou baie betrokke is, in ander Afrika-lande, Suider-Afrika meestal, en, maar ook in Suid-Afrika. Ons het eintlik maar in Suid-Afrika begin, en die organisasie het hier begin. Dit is Dokters Verlewe internasionaal, ons het internasionale lede, nie allemaal van hulle is in Suid-Afrika nie. Ek sou skat, ek dink is iets so 70% van ons lede is Suid-Afrikaans, maar ons het ook ander lede wat in ander lande is. En daar is ook ander Dokters Verlewe organisaties wat dieselfde naam het wat nie gekoppel is aan ons nie. En daarom het ons gevoel vir die onderskeid om het duidelik te maak, gaan ons Dokters Verlewe internasionaal genoem word. En ons werk natuurlik ook in ander lande, so daar is nou nog 'n rede daarvoor. Wat die uitreikprojekte betref, ons doen mediese uitreike, soos ek reeds genoem het, maar ons het ook ander projekte waar ons direk in die gemeenskap betrokke is. Ons het 'n projek onder weeskinders. Nou, dis 'n lang story ook oor hoe ons daarby betrokke geraak het. Ek weet nie hoeveel tyd ons het nie. Maar meestal weens die vigsprobleme in Suid-Afrika, was daar geweldig baie vigswesies gewees. En vooral in die Natal waar ons gebaseer is, die hoofkantoor, was dit 'n geweldige groot probleem. En daarom het ons gevoel ons moet betrokke raak daarby ook. Daar is etiek betrokke by die hele kwestie van vigs, maar ons wil ook fisies, as ek het so kan stel, ons hande vuil maak, ons wil fisies by die werk betrokke raak, waar ons die kinders ook kon help. En daar is so baie. En daarom het ons dagsorgsentrums begin, in die gemeenskap waar die kinders bly, sodat die kinders nie uit die gemeenskap uitgehaal word nie. Maar ons het nogtans gevoel, ons wil die projek vat daar waar die weeskinders bly in die landelike areas. En daarom het ons dagsorgsentrums begin waar die kinders nie bly noodwendig nie, maar waar hulle kan kom vir kos, die gedurende die dag en vir opleiding. En so kan die mens ook die evangelie aan hulle bring en die kinders help. Maar ons het ook met ter tyd het die behoefte ontwikkel dat kinders ook by van ons sentrums bly. So dit is nog 'n projek waarby ons betrokke is. Jy het baie projekte en weet jy het gepraat van die Botswana uitreik waarop jy nou was, jy het nou net teruggekom. Vertel ons gou so 'n bietjie, wat het jy gedoen daar? Ja, soos ek noem, dis nou eintlik waarby ek meestal betrokke is, so ek kan nou lank daaroor praat. Ja, ons het so pas teruggekom van 'n baie geseënde uitreik. Ons doen dit die mediese beroep, onderwys ook, maar medici het nog altyd wonderlik saamgewerk met evangelisasie, met sendingwerk. En die areas ons doelwit of ons hoop is om die mees afgeleë areas te bereik, want daar is baie areas wat niks het of
of min het, laat ek het so stel, daar is baie areas wat min het, maar daar is ook areas wat niks het nie. En ons wil graag by die mense uitkom, want baie keer waar hulle nie mediese hulp het nie, het hulle baie keer is daar ook nie kerke nie, en so meer. En ons het gevoel, dis die type mense wat ons graag wil bereik. Jy kan nie werk in ons staatshospitale gaan doen, wat ook sy plek het, waar hulle dan mense vervoer na die staatshospitale, maar die realiteit is dat baie van die mense kom nie daar uit dan nie. Hulle het nie geld nie, van die areas waar ons werk, ons het al gehad dat mense tot 3 dae reis met osse slee, en dis nie 'n osse wa met wiele nie, dis 'n slee wat hulle in die sand sleep, en van hulle stap tot 3 dae om by jou uit te kom, in sand en in warm hitte, so, en vir van die mense is dit net 'n in 'n leeftyd geleentheid om 'n dokter te sien, 'n mediese dokter. Baie van die klinieke en van hierdie afgeleide areas het nie eens gekwalifiseerde verpleegsters of verpleers nie. Hulle werk maar met mense wat so bietjie weet. So die behoefte is baie groot en dit maak vir dis ons talent, as ek het so kan sê, van ons mediese dokters. Ek is nie self een nie, ek help met die organisering daarvan. Maar die talent van ons mediese dokters om die mense ook te bereik. En so dit werk wonderlik. Ons was nou in Botswana gewees, soos jy het reg gesê het. Ons het 'n baie geseënde tyd daar gehad. Ons het so al 'n hele paar jaar wat ons deur Botswana ry op pad na Angola toe waar ons werk doen, in Zambië en so meer. En ons het een area van te hore gekom by Gansie waar ons baie keer oorslaap by 'n gemeente daar. Daar's 'n sendeling wat werk doen onder Boesmans onder in 'n area genoem Dakar. En ons het toe gevoel, ons wil graag by hulle uitkom, want hulle is, hulle het 'n groot behoefte aan mediese sorg en ook die evangelie. En so dis al voor het begin het, en toe het ons natuurlik moet jy die staat werk, die gezondheidsdepartement van Botswana is fantasties wat organisering betref, en hulle het ons toe gehelp, en alhoewel ons nou nie in Gansie kon werk nie, het hulle juist nou gedoen wat ek nou genoem het, hulle die patiënte vervoer, van omtrent die hele, 'n baie groot area in die weste, wat grens aan Namibië en Suid-Afrika, na Mahuntu, waar ons toe die operasies gedoen het. So ons het so 183 operasies gedoen daar, en het was wonderlik om hierdie mense te ontmoet. Baie van hulle praat Afrikaans, baie van hulle kan nie eers Tswana praat nie, en praat net Boesman taal, wat van die tale, hulle sê, ek ken nou nie al die statistiek van hoeveel verskillende Boesmantale daar is nie, maar daar is, en hulle sê, die Boesmantale verskil soveel soos Afrikaans van Russies. Dis baie interessant gewees om met hulle te werk. Is baie mooie mense, maar so skape sonder 'n herder, baie van hulle. So dit was vir ons 'n wonderlike geleentheid om die evangelie na in hulle te bring, en ons het 'n pastoor saamgevat wat ons al maar altyd doen, en hy dan dienste gehad in die hospitaal waar ons toegelaat het. So ons het 'n fantastiese tyd daar gehad. En, dis lekker. Wonderlik. Ja. So as jy nou, ek kon nou vir jou klankgrepe gespeel het van hoe die tonge geklap het, geklik het, toe hulle nou kan sien, want wat ons doen is, ons doen oogchirurgie op blinde mense, katarakchirurgie. En dis 'n mediese aspek wat nou maar oor die laaste paar jare bygekom het. In die begin het ons net tandartswerk gedoen en gewone praktisyne saamgevat. Maar nou het ons ook oogspesialiste wat ons saamvat, so dan doen ons oog operasies op blinde mense, en baie van hulle is bilateraal blind, so dis die eerste keer wat hulle miskien in 'n hele paar jaar sien. En vir baie van hulle is dit 'n geleentheid wat hulle andersins glad nie sou gehad het nie. So dit is wonderlik om te sien as hulle net klappe afhaal en hulle het net die boodskap gehoor die oggend of die vorige dag van die predikant, dat hulle dan die eer aan die Here gee en die assosiasie maak wat ons graag wil hê hulle moet doen, is om te hulle lewens te bedink van 'n God wat hulle so lief het, wat dit so bewerker dat ons hierdie diens vir hulle kan gee en ons is niks nie. Maar ook dat as hy hulle so goed ken, ek het vir hulle nou die tyd gesê vir van die mense, die Here tel selfs die hare op ons hoof, en as hy ons so goed ken, dan behoort dit 'n vrees ook by ons te bring. Ja, dit bring by ons 'n sekerheid dat hy het ons lief, dat hy soveel moeite en soveel detail van ons wil weet, maar dit behoort ook by ons
'n vrees vir God te bewerk, wat sê, maar as die Here my so goed ken en my hare kan tel, hoe moet my lewe nie dan wees nie? Dan ken hy my gedagtes, hy ken alles wat ek doen. En dit is wat ons graag by hulle wil laat, dat hulle regtig dan 'n persoonlike verhouding met hom aanknoop en sê, Here, as u ken wat ek doen, dan vergewe my asseblief. En help my om vandag af vir u te leef. En daar was een so man, ek weet nie, ek kan nie onthou wat sy naam is nie, hy was 'n boesman en hy het vir my kom sê, hy het gesê, hy het nog nooit soveel liefde. Ek weet nie in wat sy context hy dit bedoel nie, of hy bedoel van blankes, of van, of selfs miskien sy eie familie, of miskien van mense in Botswana, ek weet nie. Maar hy het vir my gesê, hy het nog nie so liefde ervaar, van mense wat vir hom so persoonlik omgee, en vir hom wil help nie. En die tweede ding wat hy vir my genoem het, wat vir my interessant was, hy het gesê, by ons voel hy veilig. Hy voel asof hy by ons nie hoef te wonder, wat is die intenties, of wat is die, wat soek hulle nou eintlik die, want dit gebeur in kerke, miskien preek die dominee, en hy soek eintlik net 1/10, of miskien 1/20, ek weet nie, of 1/5. Ja, ongelukkig is daar baie van die prosperity predikers wat in Afrika invaar en eintlik maak hulle amok. Dit maak baie skade aan die evangelie. En die mense is nie stupid nie. Hulle kan maar sien as jy as iets is nie lekker of wat ook al nie, of dit is nou waar die diens eintlik gaan. Al party mense is ongelukkig, word hulle gevang daardeur. En ek sê nie hulle is dom nie. Maar dit is 'n probleem en dit doen skade aan die evangelie. Maar dit was vir my baie interessant dat hy dit genoem het, en hy toe vir ons gesê, hy wil sy lewe aan die Here wy. En dit maak het oor en oor die moeite werd. Dit is wonderlik dat ons die mense kan help sien, dit is 'n wonderlike ding om dit te aanskou, hoe bly hulle is van totaal blind, na om weer blare te sien. Daar was een man toe hy nou kon sien, toe sê nie, maar ek wil vir julle wys hoe goed ek kan sien, nou let daar goeikies op die grond, nou tel hy dit op en sê, ek kan daai ding sien, dan sit nou end van hom weg. En so, dit het 'n groot impak op hulle fisiese lewe. Hulle gaan terug, hulle kan weer werk in hulle gebied, hulle kan weer vir die gemeenskap iets beteken, vir hulle familie, hulle kan kos miskien kry. Maar die belangrikste is, dat hulle die met die Here 'n verhouding het, want ons liggame gaan nie vir altyd hou nie. En ons sê dit baie keer ook vir hulle, sê, ons kan nou vir jou laat sien, maar geen dokter kan jou help, dat jy nooit gaan sterf nie. Maar dis die belangrikste dan. En een vrou het dit opgesom, dit was in kataraksjirurgie wat ons in Suid-Afrika gedoen het, en die een vrou, toe hulle die klapje, die volgende dag, toe ons die klappe afhaal, toe sê sy, nou kan ek die een sien, wat nie sigbaar is nie. Wow. En dit is waaroor dit gaan. En dit, die mediese werk is 'n geleentheid om die evangelie te verkondig. Dus ons sê, dit is 'n voertuig om dit na die mense te vat, want die harte en die deure gaan oop as hulle hoor, ons gaan verniet pille en medisyne en goed kry. Dit is baie wonderlik. Weet jy wat, ek wil vir julle sê, kykers, kyk bietjie in op Dokters vir Lewe, voel wat die Gees vir julle sê. Ek weet, julle maak meestal staat op donasies, en weet jy wat, as jy ondersoek gaan doen en gaan hoor, wat kost dit om katarakke van jou oë te laat afsny? En kyk na hierdie diens wat uitgevat word, om die evangelie uitgedra te kry. Dan wil ek vir julle vra, gee ag daarop, en as die Gees van die Here met jou praat, ondersteun hierdie mense, so ver jy kan, so dat hierdie werk kan met meer krag en met meer mening voortgesit kan word. Want ek sê vir jou, die dag wat daar die bassein gaan blaas is naby. Elke dag sterf miljoene mense, en elke dag kom die koms van Jesus Christus soveel nader. Vertel vir ons, dat is ander projekte en dinge wat jy ook mee bezig is. Ek dink jy het iets gepraat van Dr. Albi wat bezig is met die pornografie kwesties ook, wat, ek weet nie of jy so vinnig vir ons ietsie daarvan wil sê nie? Miskien net in 'n nette dop, ek dink dit verg nog 'n hele ander program. Dit gaan 10 programme verg, ja. Ja, soos ek in die begin genoem het, Dokters vir Lewe is 'n spreekbuis oor mediese etiek, Christelike beginsels in die mediese professie, en dis gebaseer op suiwer wetenskap. Ons voel baie sterk daaroor. Ons gebruik suiwer wetenskap wanneer ons praat oor hierdie dinge, want die wetenskap en die Christelike geloof is nie in kontras met mekaar nie. Dit ondersteun mekaar. En iemand het eendag vir Dr. Albi gesê, ja, maar julle is voorbeoordeeld, want julle is Christelik
en daarom kan julle opinie nie tel nie. Maar ons het nêrens nog ooit gesê, dis omdat ons Christen is, dat ons dit sê nie, die wetenskap bevestig dit. Mm. Die wetenskap bevestig dat dwelm sleg is vir jou. Mm. Dit, jy hoef nie eers 'n wetenskaplike te wees om dit te weet nie, gaan kyk net na kinders. Gaan kyk na ons jeug, gaan praat met ma's en pa's wat sy kinders op straat sit en wat deur hel gaan. En daarom is ons betrokke by sulke tipe kwessies ook. Nou, jy het genoem pornografie, dis een daarvan. Die wetenskap wys dat pornografie is verslawend. En daar's baie goeie navorsing al gedoen met al die tegnologie wat ons vandag het, waar hulle presies kan sien met spesifieke tipe die Engelse woord scans, wat hulle op die brein kan doen, daar, jy kry baie verskillende types, MRI en wat nog, ek is, soos ek sê, nie een dokter nie, maar wat hulle kan navorsing doen op wat se effect die pornografie op die brein het, en met dit het ons begin om aanbiedings daaroor te doen, om mense te waarsku, vooral kinders, en kinderpornografie ook, en wat die effect daarvan op die samenleving is, en op 'n persoon, en op 'n huwelik. En hierdie is net die statistiek oor wat se effect hierdie dinge het op die mense. Nou, vandag is die kinders besig met die selfone. Toe ek jonk was, en ek is nie oud nie, toe was pornografie aan boeke beskikbaar. Mm. En jy moes gaan koop by 'n winkel baie keer. Iemand moes dit in elk geval begin doen. Ongelukkig het van die kinders die goeders selfs by hulle ouers gekry, wat 'n ander probleem is, as jou ouers selfs betrokke is by die goeders, wel wat verwag jy van jou kinders, waar gaan hulle eindig? Vandag, en wil dat ek net dit bysê, daar was 'n type van 'n skaamheid as vir 'n kind om nou 'n boek te gaan koop in 'n winkel, want mense sien hom. Ja. Maar met 'n selfoon is die ding heeltemal privaat. Hy kan met sy, die ding in sy sak sit, niemand weet daarvan nie. Sy ouers het vir hom 'n selfoon gegee, en hy is besig om homself dood te maak met die ding, geestelik. En dis die gevaar daarvan, en hy kan, in steede van 'n boek, wat 'n paar bladsye het, kan hy deur 1000 foto's flik met sy vinger, in 'n kwessie van 'n kort tyd. En so die skade wat op hierdie stadium deur pornografie in Suid-Afrika gedoen word, word geweldig onderskat. En ons sê nie vir ouers wat hulle moet doen nie, maar jy moet baie, baie mooi dink daaroor as jy vir jou kind 'n selfoon wil gee, wat daai tipe ding kan doen. Want dit is geweldig skadelik op die kinders. Dan die ander ding wat die kinders natuurlik doen, is hulle neem foto's ook. Yes. Van mekaar en van hulle self. En ons weet van meisies wat op die ouen selfmoord gepleeg het as gevolg daarvan. So, dit is iets wat ons baie streng wil aanspreek. Mense wil waarsku oor waar ons, die samelewing het al so gewoond geraak daaraan. Oral waar jy gaan, op groot plakate. Jy kan amper nie, jy kan nie 'n band verkoop van 'n kar nie, aan 'n boer nie, dan moet daar 'n foto van 'n meisie op wees. En die definisie van pornografie is heel eenvoudig. Dis materiaal wat geskep word, of geneem word, of op 'n bladsy gesit word, met die doel om seksueel iemand anders te op te wek. Ja. So, dit is 'n probleem wat ons, soos ek gesê het, op die oomblik aanspreek. Ons is besig om 'n film ook daaroor te maak, en ons doen aanbiedings daaroor. Ons is ook by ander goed betrokke, dwelmverslawing, met suiwer wetenskap in die mediese professie daar ook. En soos ons weet, is daar mense wat op hierdie stadium dagga wil gewettig hê in Suid-Afrika. En ons is baie sterk teen dit, want die mediese wetenskap dui daagliks. Is daar nie, ek wil amper sê daagliks is daar nuwe wetenskap wat uitkom wat sê hoe sleg dagga vir jou is. Die debat oor of dagga 'n mediese waarde het, ons was so ruk terug in 'n debat gewees daaroor. En dit gaan eintlik oor dat hulle wil dagga rook. Hulle wil dit as 'n medisyne gebruik in met die toediening met rook, en daar is geen medisyne wat in die wêreld goedgekeur is as medisyne deur dit jy toedien deur rook nie, omdat dit kanker veroorsaak. Ons is ook betrokke by kwessies soos genade dood. Mense wat genade dood probeer wettig, wat eintlik 'n absurde term is. En so meer, en so meer. Maar ek dink dis beslis iets wat 'n mens miskien in die toekoms meer kan uitbrei, en spesifiek oor daai tipe dinge te praat. Maar dis alles goed is waarby Dokters vir Lewe betrokke is, as 'n spreekbuis, namens ons dokters, maar ook namens die publiek.
Die probleem wat ons vind met hierdie dinge is dat baie keer as mense hoor van genade dood of die wettiging van dag aan, dan sê hulle, oh, dis 'n moeilike ding, dis 'n moeilike onderwerp daar, jy weet, ek is nou nie 'n dokter nie, so ek weet nou nie wat die antwoord is nie, en baie keer is die beginsels baie eenvoudig, en daarom help ons graag met aanbiedings en met die video's wat ons maak oor die verskillende onderwerpe, om mense inligting te gee, om inisie te gee, of dinge te verduidelik op 'n logiese manier, dat hulle het kan verstaan, en dat het nie so ingewikkeld is nie, en dat die publiek ook kan betrokke raak by die goed, want dit is precies wat die mense wil hê, wat het wil gewettig hê. Hulle wil hê die publiek moet sê, oh, dit is te moeilik vir ons om te besluit oor hierdie ding, laat die professors dit maar uitsorteer. En op die eind, raak die kerk nie betrokke nie. Hulle sit terug en sê, oh, dit is te moeilik vir ons, wat weet ons van die medici, van of dag en nou regtig sleg is of nie. En dit is nie so nie, dit is maar tegniek wat hulle gebruik, juist om die publiek uit te sluit in hierdie kwessies. So ons wil, as ek iets kan sê vir die luisteraars, dan is dit, moet nie terugstaan om betrokke te raak by hierdie type ding nie. Selfs al wil jy net een ondersteunende manier inligting werf of ander mense bewus maak daarvan. Maar ons durf nie terugstaan nie, want as ons stil bly oor hierdie goeders, dan is dit wanneer hierdie type ding kan al hoe meer posvat in Suid-Afrika. En ons sien dit. So dit is beslis iets waarby allemaal kan betrokke raak. Dit hoef nie net dokters te wees nie, maar dis hoekom ons hierdie aanbiedings en so meer doen ook by gemeentes of waar ons ook al uitgenooi word, dis so dat ons mense kan inlig oor wat die feite is. Nou, dit is baie belangrik, en weet julle, ek wil vir julle sê, kykers, dis baie keer, en ek dink, dit wat jy sê, hier so oor die ouwens kom met hulle geleerdheid, en hy boelie jou met sy geleerdheid, so dat jy sy opinie moet aanneem, dit gebeur nie theologie, dit gebeur nie medies. Ek dink is tyd, as die ouwens jou begin boelie, dan val net terug na die woord toe. En kom ons, daar is ouwens wat die feite ondersoek en al die sake ondersoek en na die goed te kyk. Soos dokters verlewe, ondersoek die goed, vraag hulle vraag, klim op hulle Facebookblad, hulle is op Facebook, kontak hulle gerus daar, en vraag die vraag, kry die inligting, kry jou feite reg, en tim in die feit in. Ek dink dit is wat ons nodig het om te doen, een en elkeen van ons. Wat is al wat jy vir ons mee wil afsluit? Ek dink miskien het weer te herhaal wat ek genoem het, dat die publiek moet asseblief nie terugstaan of terugstuier, wanneer hulle nie antwoorde het op hierdie debatte nie. Wat ek al gevind het is, baie keer sal hulle iets sê om jou te probeer die opponent of die persoon wat nou die ding wil wettig, wat verkeerd is, is prostitutie of pornografie of wat ek al, of het nog erger wil bring. Baie keer wat die media doen is, en die mense doen is, hulle probeer jou in a blik sê, die Engelse woord is, hulle wil jou label as 'n extreem. So, jy is een Christen, en ons moet eintlik neutraal wees. As jy een Christen is, dan is jy nie meer neutraal nie, dan is jy nou voorbeoordeeld. Maar dit is een heeltemal een mythe, daar bestaan nie so iets soos neutraal wees nie. Een persoon wat sê, hy is neutraal, praat nie die waarheid nie. Want een satanist of een persoon wat een atheist is, of wat ook al is, net so onneutraal, soos een Christen. En selfs die persoon wat wat vir jou die vraag, het sy dit een journalist is, of wat ook al, hy het een opinie oor die saak. En as hy vir jou sê, hy is neutraal, dit is nie so nie. Hy word net so veel beïnvloed deur sy geloof, of wat hy ook al aan vasthou, soos ek, wat sê ek is 'n Christen. Johan, baie dankie. Veilige reis vir jou Natal toe weer terug. En ja, mag die Here julle seën, en mag die Here ons weer by mekaar bring om weer 'n program te maak. Baie dankie.